Wie van julle onthou COVID? Nou COVID is nog so vars in my geheue soos gister. Ek wens ek het hierdie program in 2020 gesien. Dan was dit 'n hele ander storie. Want jy het van 'n volle salaris na 'n halwe salaris na geen salaris toe gegaan nie. En vandag sit meeste van die mense weer met 'n ander situasie. Jy kry 'n salaris, maar voor die maand verby is, is jou salaris alweer klaar. Jy het al jou skuld en goed betaal en dan sit jy met die res van die maand met 'n zero balans in jou bank. Dan wag jy nou maar weer tot maandeinde. En so leef ons van paycheck tot paycheck. So as jy ernstig is om jou situasie te verander, dan wil jy belê in 'n digitale program wat vir jou op social media leer met verskillende inkomstestrome. Daar's te veel om van te noem. Hoe jy kan begin om vir jou 'n inkomste ekstra te genereer bo jou 8 tot 5. So as jy ernstig is om vir jou en jou gesin 'n legacy te bou, dan wil jy so gou as moontlik in kontak kom met my. En ek gaan vir jou wys hoe ek en aan al die ander van ons op social media vir ons 'n ekstra inkomste bou, sodat ons nie nodig het om van paycheck tot paycheck te lewe nie. So ek hoor graag van jou binnekort. My nommer is net hieronder. Geef vir my 'n luitjie enige tyd en ek beantwoord al jou vrae. Ek hoor so gou moontlik van jou. Lekker daand, lekker oggend. Ek weet nie wanneer gaan jy hierdie boodskap van my sien nie, maar geniet jou dag. Ons praat gou weer. Tata.